Vrienden, ons kom ons ruk stil en ons bid tot die Here en dan hoor ons wat hy vir ons wil sê, sy woord. Onze liefdevolle Vader, baie dankie dat ons kan stil word voor u en dat ons met die woord kan omgaan, Here. Die woord wat lewe, die woord wat lewe gee en die woord wat vir ons lei. Mag ons in die ochend opnuut bewus word van die leidingselement wat u vir ons gee in die woord en wat u vir ons dagelijks in ons levens wil wees en wil wees. Sien ons in die ochend, Here, absoluut net tot u naam. Amen. Vrienden, in my keuse van vanoggendse tekst, was so in die begin van april maand was ek in Wellington gewees en het ons, wat hulle genoem het, een retreat gehad, so een bykie een stilwoord sessie daar in Wellington by die Andrew Murray Centrum. En dit was een verskrikkelijke lekker tyd vir my gewees, want dit laat die mens een bykie focus, dit laat die mens een bykie bedink oor die pad wat die Here met ons gestap het. En daar was ons keie ander dienstleraars natuurlijk ook gewees en die proces wat daar met ons geloop was en waardoor ons gevat was, was baie uniek en was baie kostbaar gewees, baie heilig gewees. En daar was een tekst wat hulle vir ons gegee het om te bedink en oor te dink en deel te maak van ons. En ek wil baie graag met julle daar die tekst vir oggend deel en dit was in Exodus 3. Nou, Exodus 3 gaan natuurlijk oor die fantastische verhaal van Moses' roeping, toe God na hom toe gekom het. Maar voordat ons daarby kom, kan ons vanoggend graag vir mekaar herinner aan die Suid-Afrikaanse of Afrikaanse sinsnede. Wie van julle het al julle Moses tegekom? Ja? Nee, ek dink ons allemaal het al iets te doen gehad met Moses. Nou, ek gaan nou belei hierso en bieg, nou dat ek klaar dominee is, nou mag niemand het wegvat van my of jy hopelik. En dit is dat ek het altyd gedink, jy spel die M met die hoofletter. Ek het altyd gedoog, as jy lees van dit, om te hoor, jy gaan jou Moses teekom, dan het ek altyd gedoog, dis Moses van Exodus al van hier gepraat word. Jy sien, ek is in die geestelike huis groot geword, so ek relate me na die Bybel toe, so ek, wat een ander Moses kan dit wees? En ek het wonderlijke vriende, wat dan vir my een bykie talkundig reg help, en ons het toe op een paar interessante goed afgekom, wat ek nooit geweet het, eindelijk achter die ding staan nie. So, Moses, dit beteken eindelijk om jou meerdere te kom, of jou opponerende mense wat beter is as jy, sterker is as jy, om hulle te kom. Wat nou ook interessant is dat dit is eindelijk een Maleis woord vir opponent. So dis om jou opponent te kom. So dis nogal interessante betekenisse vir hierdie Moses, wat eindelijk dan met ander woorde, een selfstandige naam word, is eerder as een naam, waarna toe verwijs word. En ek het altyd gedink, hulle spel het verkeerd. Maar vir oggend, toe dog ek, soos wat ek deur Exodus 3 hardloop, begin ek besef, maar al is die M dalk met een klein letterkie, is dit net so relevant. Is dit net so van toepassing, as ons kyk na die verhaal van Moses met die hoofletter. So ek wil kortliks vir oggend gou vir ons herinner aan Moses en waar ons kom tot by hoofstuk 3. En daar is een hele verhaal wat ons dan moet kyk en daar is een hele geskiedenis waarvan ons moet bewus wees. Onthou, Exodus begin waar die Egiptenaar het achtergekom, die Israeliete raak te baie. Hulle raak groot, hulle raak sterk. En die Farao het bekommerd geraak dat die Israeliete gaan die Egiptenaar oorneem. En toe het die Egiptenaar begin planne maak om van die Israeliete so bykie te verkleineer. En die beste manier om dit te gedoen het, is om hulle trots te steel. Dit is om hulle menswees te steel. En hulle maak toe van die Israeliete slawe. En te midde van dit, en ten spuite van dit, dat hulle slawe geword het, en dat hulle so sleg behandel word, en dan elke keer dan kyk die Farao en sien, maar nee, hierdie ouwens, hulle raak nog sterker, en hulle raak nog meer, dan wil die Farao raak net slechter met hulle eindelijk, raak net strenger met hulle, hulle kry net al hoe meer druk op hulle, om meer te doen as slawe. En toe later aan toe besluit die Farao, nee, hier moet nou daadwerkelijk ingegryp word, want hierdie situasie gaan hand uitdruk. En toe gaan die Farao en hy maak hierdie verskrikkelike bevel, om te sê dat alle Israelitiese seentjies wat gebore word, moet doodgemaak word.
Hoe verskriklik is dit nie? Om te dink, dat hierdie Farao, hierdie vreemde land, hierdie absoluut afdwing op hierdie slawe, op hierdie Israel volk, dat al hulle seentjies wat gebore word, doodgemaak moet word. En dit is waar Moses gebore word dan ook in hierdie tyd. En as 'n Israelitiese babatjie word gebore en sy maal het om toe probeer wegsteek, hulle het dit reg gekry vir 'n tydjie, maar soos wat julle ook vanoggend kon agterkom, babas bly nie stil vir lankie. So die gevolg is dat hulle moes 'n plan maak. En sy ma besluit die mees, eintlik as jy nou dink, onverwagse, onbeplande, baie kontroversieel amper, gaan sit vir hom in 'n mandjie, wat hulle behandel, sodat die mandjie op die ouene kan dryf in water. En hulle gaan sit hom in die Nylrivier. Geen idee waarna toe hierdie baba gaan gaan nie, geen idee wat gaan kom nie, maar sy doen dit. En hierdie babatjie dryf af, en soveel so kom hierdie baba, hierdie mandjie kom toe by die Farao se dogter. Kan julle dit nou indink? Van die hele Nylrivier kom hier 'n busy mandjie met 'n babatjie na die Farao se dogter toe. Nie net dit nie, kom die Farao se dogter en sy is in absolute meegevoer met hierdie baba. En sy aanvaar hierdie baba as haar eie. Soveel so dat Moses op die ou en groot gemaak word as 'n prins in Egipte. Farao hulle en die hele, ek wil amper sê adelgestand in Egipte, ontvang vir Moses as 'n prins. Min wetende wat regtig agter hierdie kleintjie staan en wat regtig agter hierdie kleintjie gebeur het. En Moses word groot in Egipte en hy raak deel van die Egiptiese gebruike. Hy's in die paleis, hy's 'n prins, hy's die Farao se dogter se kind. En toe gebeur dit dat hy eendag gaan stap. En soos hy gaan stap het, kom hy toe op 'n situasie af waar hierdie Egiptenare, Egiptiese soldate seker nou maar vir van hierdie Jode lyfstraf gegee het en vir hulle geslaan het en vir hulle verkleineer het. En Moses kon dit nie hanteer. Daar's iets in Moses wat opgevlam het. En Moses het dit probeer stop, dit het nie gewerk nie. Soveel so, Moses verloor sy kop en hy slaan die Egiptenaar dood. Hy vermoor die Egiptenaar. En Moses dink toe, okay, maar hy het dit nog gedoen en ek bedoel, hy voel onskuldig, maar hy dink toe, dis okay, niemand het hom dan gesien nie. Tot die volgende oggend, wat hy twee jode uit mekaar het probeer haal het, wat bekleid met mekaar, om vir hulle te vra, hoekom beklei julle twee broers met mekaar? En toe sê hulle, wie is jy om vir ons te sê, ons weet wat jy gedoen het, ons weet. En skielik is Moses soos in, alles verander. Ek is raak gesien, ek gaan gevang word, ek gaan dalk vermoor word, ek moet hier wegkom. En die slim ouens sê vir ons, dit was basies die eerste 40 jaar van Moses se lewe, was hy in die Egiptiese omgewing, was hy in Egipte, was hy die prins, was hy in die paleis, was hy gewoond aan dit alles. En toe skielik, as gevolg van wat hy gedoen het, ingegryp het vir 'n nasie, 'n ander nasie, so sterk gevoel het dat hy Egiptenaar sal doodmaak, vlug hy woestyn toe. Woestyn. Vriende, uit die paleis uit, na 'n woestyn toe. En binne daai woestyn moes hy homself vind. Binne daai woestyn moes hy leer om te oorleef. En hy kom toe op die ou en in Midian aan. Ag, om 'n lang storie kort te maak, vriende, ons weet hy die priester van Midian se dogter half uitgehelp daar by 'n put water met die vee. Soveel so dat hy toe na hulle toe gaan en dit het so goed gegaan dat hy toe trou met die priester se dogter selfs. En hy begin 'n splinter nuwe lewe as 'n veewagter vir die priester van Midian, Jethro, daar in die woestyn. Vir omtrent 40 jaar bly hy daar in die woestyn, nog 40, bo op die eerste 40, bly hy daar in die woestyn.
en word ek daarmee geconfronteer. En dan kom ons by hoofstuk 3. En dit begin as 'n baie doodgewone dag vir Moses, en dan gebeur daar verskriklike interessante dinge. So kom ons lees saam, en ons kyk daarvan Exodus 3 af vers 1. Moses is sy skoonvader Jethro, die priester van Midian, sy kleinvee opgepas. Hy het die kleinvee diep die woestijn ingejaag en uitgekom by die berg van God by Horeb. Daar het die engel van die Here aan hom verskyn in 'n vuur wat uit 'n doringbos opvlam. Moses het gesien daar is 'n doringbos aan die brand, maar die doringbos word so waar nie verteer nie. Toe dink Moses, ek moet afdraai sodat ek na hierdie buitengewone verskynsel kan kyk. Waarom brand die doringbos dan nie uit nie? Toe die Here sien dat hy afgedraai het om dit dan van nader te bekyk, het God na Moses geroep uit die doringbos. Moses, Moses, het hy geantwoord, hier is ek. Toe sê die Here, moenie nader kom nie, trek jou sandale van jou voete af, want die plek waarop jy staan is heilige grond. Daarop sê hy, ek is die God van jou voorvader, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob. Moses het sy gesig bedek, want hy was bang om na God te kyk. Die Here sê toe, ek het die ellende van my volk, wat in Egypte is, duidelik gesien. Hulle noodkreet oor hulle slawedrywers het ek gehoor. Ja, ek ken hulle lyding. Ek het afgekom om hulle uit die hand van Egypte te red en hulle uit daar die land te laat optrek na 'n goeie, uitgestrekte land, na 'n land wat oorloop van melk en honing. Die woonplek van die Kanaaniete, die Hittiete, die Amoriete, die Ferisiete, die Hewiete en die Jebusiete. En nou, kyk, die noodkreet van die Israeliete het my bereik. Ek het ook die verdrukking waarmee Egypte hulle verdruk het raak gesien. Gaan dan nou. Ek stuur jou na die Farao om my volk die Israeliete uit Egypte uit te lei. Moses het echter vir God gesê, wie is ek? Dat ek na die Farao kan gaan en dat ek die Israeliete uit Egypte kan lei? Hy het geantwoord, ek is immers by jou en dit sal vir jou die teken wees dat dit ek is wat jou gestuur het. Wanneer jy die volk uit Egypte gelei het, sal julle God op hierdie berg dien. Moses het vir God gesê, kyk, as ek by die Israeliete kom en vir hulle sê, die God van julle voorvaders het my na julle gestuur en hulle vra my dan, wat is sy naam? Wat moet ek dan vir hulle sê? God sê toe vir Moses, ek is wie ek is. Hy sê toe, so moet jy vir die Israeliete antwoord. Ek is, het my na julle gestuur. God het weer vir Moses gesê, so moet jy vir die Israeliete sê, die Here, die God van julle voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob, het my na julle gestuur. Dit is my naam vir altyd. Dit is my gevierde naam van geslag tot geslag. Vriende, wat 'n ongelooflike moment gebeur hier nie. In 'n dag, doodgewone dag vir Moses, wat hy werk toe gegaan het, waar die klein vee die woestyn in gejaag het om na hulle om te sien, kom hy op hierdie ongelooflike brandende bos tee wat nie uitbrand nie. Die story van Moses loop tot 'n absolute amper tipe van 'n klimaks tot op hierdie oomblik. Sy eerste paar jaar van sy lewe het opgebou tot hiersom. As ons kyk na sy story, hy is gebore in doodsgevaar. Na dat doodsgevaar is hy in die Nyl gegooi, wat die mens ook kan sê, is amper een voortsetting van hy doodsgevaar. In die Nyl word hy gevind deur Farao se dogter. As gevolg daarvan, nadat hy gevind is as Farao se dogter, raak hy prins. Raak hy prins in Egypte. Maar ook as gevolg van dat hy daar is, dat hy sien wat gebeur, pleeg hy moord. En dit lei toe na die volgende stap toe, en dit is dat hy die woestyn ingaan. Dat hy skielik in die woestyn gaan land. En daar in die woestyn trou hy en kry hy 'n nuwe werk. Nou is hy nie meer prins nie, nou is hy skielik 'n veewagter. Raak van alle status, alles ontsla en word 'n veewagter in die middel van die woestyn. En dan, een van die grootste klimakste in Moses' lewe, sien hy hierdie bos. En die Bybel sê so mooi vir ons, dat Moses het geloop, hy was besig om die vee, die woestyn in te jaag, en hy was net besig om te loop, dat was 'n normale dag, en skielik sien hy hierdie bos.
hierdie doringbos, daar is so baie van hulle daar in die woestijn, maar hy sien hierdie ene, want hierdie ene is aan die brand, maar, dit hou nie op, he. Hierdie brand hou nie op, he. En dis asof Moses met nieuwsgierigheid hierna wil gaan kyk, en dan is dit so mooi hoe die Bybel sê, God het gesien, Moses sien dit raak. God het gesien, hy draai af om te kom kyk na hierdie mysterieuse oomblik wat besig is om plaas te vind. En op die stadium, soos Moses dan hoe nader kom, soos wat hy dit uitkyk, soos wat hy belangstel in hierdie absolute bonatuurlike ampetype van 'n wonderwerk wat besig is om hier uit te speel, besef hy, hier is iets anders wat besig is om te gebeur. En God praat uit die bos uit met hom en sê vir my moet sy skoene uittrek. Vrienden, dit is, ons moet verstaan wat hier gebeur het. Een levensverhaal wat tot op hierdie punt kom. Een levensverhaal wat besig is om uit te speel, terwyl een volk, een uitverkore volk, in slavernij verkeer in Egypte. En alhoewel ons die focus op Moses, kan ons hier anders as om ook te verstaan dat Moses' verhaal is vir elke liewe Israeliet wat in Egypte is. En as ek en jy baie mooi daarover dink, het dit net so van toepassing op ek en jy wat hier vandag sit. Dit is ten volle relevant vir ons. Want of ons nou die Moses was en of ons nou associeer met die volk in slavernij, ons is toch die Heerse volk. En ons word geconfronteer met stories in ons levens, soos wat Moses geconfronteer was, soos wat die Israeliete in Egypte geconfronteer was, met onderdrukking, met verdrukking, met dinge wat in ons leven gebeur, wat net glad nie sin maak nie. Maar dan begin een mens iets besef. En as een mens, soos ek op vandag kom en ek kyk terug na my leven, dan begin een mens dinge raak sien, dier al die pijn, dier die seer, dier keuses, dier die plekke waar jy was, en waar jy nie daartoe vir God kon raak gesien het nie. Maar as ons na Moses' verhaal kyk, dan kan ons het amper in twee dele begin raak sien. Want wat het hier begin gebeur? Daai eerste stukkie, daai gebore in doodsgevaar, die Nyl, die farao'se dogter, Moses wat prins word, wat gebeur? Hy leer ken Egypte. Hy leer ken die farao. Hy weet wat in Egypte aangaan, hy weet hoe dit operate in Egypte. Hy ken die regeringsmodel van Egypte. Hy weet hoe die farao werk, hy weet wat in haar gesin aangaan, in haar familie aangaan, want hy was in die binnenkring. En dan kom ons en ons kry die tweede deel, en onthou, hy was beroof van sy eerste gedeelte om as een joodse seentjie groot gemaakt te word. Hy was beroof daarvan, want hy het in Egypte geland, as 'n kind, prins geword. Maar dan gaan hy woestijn toe, en is interessant as een mens gaan kyk na ou Jethro en die die geskiedenis daar achter, daar is stamlijne van Abrahamse kant af. So hierso is, daar is verteenwoordiging van die Joodse volk wat ons hier te doen kry in Jethro'se, in priester Jethro'se omstandighede daar in Miriam. En daar kry ons vir Moses wat in die woestijn begin herken. En nie net die woestijn nie, maar sy mense. Hy begin iets verstaan van mense wat eenvoudige leefstijl, bestaansboerdery bedryf. Hy begin iets van daar die ander mense buite Egypte beleef. En wat kry ons met ander woorde hier? Een individu, een persoon, wat absoluut deur hel is en terug. Maar waar God kom en al die goed by mekaar begin bring. Waar God kom en sê, vir jou Moses, roep ek om hierdie volk uit te lei. Ek stuur jou na die farao toe, want jy moet my volk gaan uitlei. Ek stuur jou na die farao toe, want jy ken Egypte, jy ken die farao. En ek stuur vir jou, en ek bemagtig vir jou, met jou levensverhaal, om my roeping vir jou uit te leef. Want vir 40 jaar waar jy nie lekker verstaan het wat aangaan dalk nie en gedink het alles is toevallig en dat die lewe wat jy leef is nou maar net die lewe wat ek leef. Dit is nou maar so, dan is ek 'n prins, dan was ek in 'n busiemandjie, dan is ek in die Nyl, nou is ek weer in Egypte, hierdie Egiptenaar, ek laat jy wat hulle doen nie, slaan die Egiptenaar dood. Jy wat dink, dit is sommer maar net so. O, dit was alles deel, dit is alles deel van wat ek sien in jou lewe.
En dan dink jy, jy vlug. Jy dink jy gaan in die ergste tyd van jou lewe in. Jy verloor alle aansien, jy verloor alle rykdom, jy verloor alles. En jy gaan in die woestyn in. En daar in die woestyn leer ken jy oorlewing. Leer ken jy hoe dit werk in die woestyn. Leer ken jy ander mense as die Egiptenare. Want weet jy wat, Moses? Jy gaan my mense lei deur hierdie woestyn. Sien julle hoe God op die ou einde het die hele verhaal aan mekaar begin sit met Moses se verhaal. Waar hy al die seer, alles wat daar gebeur het, by mekaar bring, soveel so, dat daar niemand meer geskik is as Moses om sy roeping uit te leef nie. Kan dit wees, dat God so intentioneel met ons kan wees, dat ons levensverhale doelbewus aan mekaar gesit word, en van die slegste oomblikke gebruik word, om op te bou, om ons eindelijk te positioneer in 'n punt, waar ons Godse roeping in ons levens kan uitvoer. Vriende, Moses het al sy Moses tegengekom op verskeie maniere. Maar kom ons kyk net vinnig oor hoe God homself in hierdie verhaal dan nou uitspeel in Exodus 3. Eerstens ontmoet God hom in hierdie daaglikse veewagter situasie. Op sy pad waar hy besig is om werk toe te gaan. Vir my en jou beteken dit dalk daar agter die lessenaar. Vir my en jou beteken dit dalk daar in die skool. Vir my en jou beteken dit dalk langs die pad. Waar ook al. Daar trek God sy aandag in sy omgewing wat hy ken in 'n bos wat nie uitbrand nie. 'N bos wat Moses 10 en al hoeveel keer in sy lewe verbygestap het. Maar die keer is dit iets anders. Hy trek sy aandag binne dit wat Moses ken. God kom nie op 'n so wonderlik en bonatuurlik soos wat hierdie verhaal is. Moet ons die uniekheid hier raak sien van God wat hom op sy pad in sy omstandighede kom ontmoet. God identifiseer homself en hoor hoe kom God na hom toe. Ek is die God van jou voorvader. Abraham, Isaac en Jakob. Met ander woorde, daai vriende is 'n CV wat God daar uitpak. En God kom sê, luister, eerstens ek is God, met ander woorde die feit dat ek die God is van hierdie ouens beteken ek is deur die tyd. Tyd is nie aan my gekoppel nie. Ek is deel van hulle stories en jy ken hierdie stories. Jy is bewus van hierdie stories. Jy weet presies wie was Abraham, Isaac en Jakob. Jy weet presies. Jy weet presies wat ek met Abraham gedoen het, jy weet wat ek met Isaac gedoen het, jy weet wat ek met Jakob gedoen het. Vriende, dit is amper meer as 'n CV, dit is 'n getuigskrif wat God amper hier kom voorlê aan Moses. So dat daar onmiddellik 'n punt is wat jy kan anker hierso. Om te weet, hierdie God, dit is ernstig. Dit is ernstig. Ons weet wat hier aan die gebeur is. God kom dan en hy kom en hy positioneer hom voor Moses en sê, ek sien raak wat besig is om plaas te vind. En daar, dit lê op twee vlakke, hy sien raak wat besig is om plaas te vind met sy volk, met sy Israeliete, maar hierdie verhaal begin met God wat sê, Moses, ek sien jou raak, kom nader, ek wil met jou praat. God kom dan en hy sê, ek het planne, God is doelbewus, intentioneel, God het planne. Ek wil nie net my volk verlos nie. Dit gaan nie net daaroor om hulle uit slavernij te kry nie. Dit gaan nie net daaroor om vir hulle uit Egypte uit te kry nie. Dit gaan nie oor die Farao nie. Nee, ek wil vir hulle na hulle land toe vat. Beloofde land, wat oorloop van melk en honing. Ek wil vir hulle God wees. Ek wil vir hulle omsien. Ek wil vir hulle sorg. Wat 'n ongelooflike belofte van hierdie God wat eintlik dit nie hoef te doen nie. Maar kies om dit te doen. En dan gebruik hy hierdie verhaal van Moses om dit te laat gebeur. God gee dan die opdrag. Hy sê vir Moses, jy moet na die Farao toe gaan. Dis die roeping, dis die opdrag. Gaan na die Farao toe.
Daar's 'n plan. God is nie hier besig om sommer net toevallig te praat nie. En Moses gaan nou begin agterkom hoe sterk hierdie plan eintlik was. 'N Plan wat al gesmee was deur al die jare. Deur al die ontberings van Moses. Het dit Moses juis en Abel. Het dit Moses juis in staat gestel om hierdie plan te gaan uitvoer. Maar dan sê God, jy gaan nie alleen wees nie. Ek gaan by jou wees. En ons kan nie anders, as ons daai woorde hoor van God, wat die roeping vir Moses gee, wat vir Moses sê, gaan, jylle moet nou, jy moet my volk gaan haal, gaan na die Farao toe, verlos my volk, en ek sal by jou wees. Hoor jylle hoe echo Matteus 28, waar Jesus vir sy disciples sê, gaan nou na al die nasies toe, gaan maak die mense my disciples. Met ander woorde, verlos hulle van slavernij. Want is dit nie absolute vryheid om op die ou einde in God te wees nie? Gaan doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En maak hulle my disciples. Moses in die Ou Testament, Jesus in die Nuwe Testament, gestuur is ons. Sodat ons op die ou einde bewus kan word van 'n God met 'n plan. Hierdie God wat vir ons nie net stuur nie, maar by ons bly. Twee testamente, ou en nuut, bevestig God dit opnuut. Jy gaan dit kan doen, want ek is by jou. God kom en hy identifiseer homself aan Moses en sê, ek is. Nou, ons kan een heel reeks net daarover maak. Maar vriende, die diepte van daai paar woordjes, Yahweh, lê opgesluit in die mysterie van God. Die feit dat God homself openbaar is, Moses, ek is. Daar's nie, wat jy ook al daarna sit, gaan my beperk. So ons kan nie iets daarna sit nie. Ek is. En wat 'n ongelooflike besef is dit nie, as 'n mens weet dat die woordjie is 'n werkwoord. So met ander woorde, dit is nie 'n passiewe God nie, hy positioneer homself as 'n God wat is. 'N God wat is. En hierdie God is die God wat by my gaan wees. Die een wat nie perke het nie, die een wat nie vas is nie, die een wat stuur, die een wat lei, die een wat die hele lewensverhaal aan mekaar gesit het, gebruik het, om hierdie moment te laat gebeur. Ag vriende, ek gaan nie eers aandag gee aan ou Moses se teenkanting nie. Ons gaan nie eers daarop ingaan nie. Want God was dank die Here baie harder as Moses se klagtes. Baie harde. Vriende, ek wil afsluit. Daai vuur in daai bos, 'n vuur is verterend, 'n vuur is vernietigend, 'n vuur, dit al uit, dit verbrand, dit maak tot niet, dit verbrand tot as. Maar ons sal simpel wees en ons sal iets verkeerd doen as ons nie dan daai mysterie gaan kykie. As ons nie die wonderwerk net gaan raak sien nie. Want dink jy aan, is dit nie maar ook wat besig was om met Israel te gebeur nie? En wat hier so op 'n manier as 'n simboliek in God se keuse uitkom, om te kan sê, my volk suffer, ek sien dit, daar's 'n vuur wat brand, maar hulle sal nie uitgebrand word nie. Want ek gaan praat, deur hierdie brand, deur die vuur gaan ek praat en gaan dinge gebeur. Hierdie vuur is eintlik 'n tipe van 'n tipe van 'n misterie wat op so 'n manier uitspeel dat dit vir Moses lok. Nou my vraag is, vriende, vandag miskien aan jou is, in jou lewe, wat lok jou na God toe? Want dit kan wees dat daar iets is by jou wat nie lekker is nie. Wat in jou pad is, waarop jy afkom, of wat besig is om in jou lewe af te speel. En dit
kan wees dat God in dit is en met jou op 'n bepaalde manier wil praat. Dat daar 'n mysterie is en goed wat jy nie kan verstaan nie. En hoor dit, want ek en jy wil alles verstaan. Ons wil alles verstaan. God kom ontmoet vir Moses in 'n moment van totale mysterie, van totale onverstaan. Op sy daaglikse pad. Ek wil vir jou uitnooi om jou oë oop te maak. Ek wil vir jou uitnooi waar jy in jou daaglikse lewe is, om waar jy jou vee as te ware in die woestyn injaag, om oop te wees vir die gewone wat anders is. En vir God raak te sien in dit wat ons juis nie verstaan nie. En achter te kom dat al brand hier die mysterie, al brand hier iets, die bos is nooit vernietig nie. Dis 'n paradox, vriende, dis 'n geweldige paradox. Maar binne daar die paradox, is daar hierdie ongelooflike bevryding. Binne daar die paradox, ontstaan daar 'n beweging, wat ons volgende Sondag na sal kyk. Binne hierdie paradox, om besef ons, te midde van die vuur, word die hout nie vernietig nie. Te midde van die pyn, word die volk nie uitgewis nie. Te midde van 'n woestynlewe, ontmoet ek vir God, langs die pad, terwyl ek besig is om vee te laat wei. En sien ek iets raak in my Here. Waarvoor het God jou voorbereid deur al jou Mosesse in jou lewe? Ons kan hulle opnoem, soos ons hier sit. Hoeveel Mosesse het jy nie in jou lewe nie? Teenstanders. Dinge wat jou opponeer. Hoeveel van dit het jy nie in jou lewe nie? Het jy nie gehaat al nie? Om vir jou op 'n punt dalk te bring, te besef, dat jy is nader aan die punt van om God te ontmoet, as wat jy dalk ooit gedink het. In situasies wat jy eintlik wil laat voel, maar ek wil weghardloop van God af. In situasies wat jy nie kan verstaan nie. Situasies wat jy eintlik wil laat vlug. Onthou, Moses kon gesien het, dit is weird hierdie, ek hardloop. Maar nee, hy ontmoet vir God in die brandende bos. Vriende, my verhaal, kan ek maar net vir oggend kom sê dat, as ek vir oggend hier so staan, voel het vir my, ek moet my skoene hier uittrek. En, as ek na my lewe kyk, en ek kyk wat met Moses gebeur het, kan ek absoluut getuig, van hoe die Here deur alles gewerk het. Alles. Toe het ek het nie geweet. Ek is baie blaatant eerlik. Glad nie. Maar as ek vandag nie vir julle sê hoe lewendig en intentioneel hierdie God is met jou lewe nie, het ek en jy nie bestaan nie. Niks in jou lewe is toevallig nie. En al voel jy dalk so. Laaste storiekie. Wie van julle het die fliek Karate Kid gekyk al? So, ou fliek, daar is 'n nuwe, maar die ouwe is beter. En daar so, Mr. Miyagi, nee, so ou Chinese oomie, en hy probeer nou vir Daniel-san leer om karate te doen. En Daniel-san moet nou Mr. Miyagi se kar poleer. En hy het nou hierdie goedjies aan en nou vry vir die kar, wax on, wax off. Wax on, wax off. En hierdie Daniel-san, hy is nou al so moeg om dit te doen. En hy gooi toe later aan sy toys en hy is oor dit nou. Hy is oor dit. Totdat meneer Miyagi vir hom toe moes leer, maar wat is eintlik agter dit? En hoe leer Mr. Miyagi vir hom dit? Is om vir hom toe te probeer slaan. En soos wat hy sy vuis so uit gooi na Daniel-san toe, toe kom die wax off uit. En die wax on in. En besef Daniel-san dat sy hele
afgelope dae jare van car wax het hom eindelijk geleer om karate te doen. Dit is my gebed dat soos wat julle hier sit vandag, julle dit sal besef, hoe hierdie God, ons skepper, in die daaglikse met ons praat, sodat ek en jy op die ou einde, hierdie lewe en sy roeping wat hy ons geroep het, kan leef. Amen. Hemelse Vader, baie dankie vir u, u trouheid, u intentionaliteit, u doelbewustheid met ons lewens, Here. Lei ons, Here, op maniere dat ons nie anders kan as om u raak te sien nie. En dankie dat u ons kom ontmoet daar waar ons is. Weerhou ons en keer ons van een naïeve lewe, Here, wat ons maar net dink dinge is, maar net doe dit is. Ons is gebore om u te verheerlik. In alle omstandighede waar ons ook al mag wees, vooral in die mysteriese oomblikke, die onverklaarbare oomblikke, vat ons saam, Here, en maak ons oë oop, en mag ons op die ou einde vind, dat dier al die dinge wat ons nie verstaan het nie, dier al die dinge wat ons gedoen het, wat ons eindelijk gefrustreer het, of hartseer gemaakt het, of van die afvallig wou maak, dat hy ons eindelijk geleer het, hoe om die volk uit Egypte te lei, om na Farao te kan gaan, om in die woestijn te kan ingaan, wat het ook al vir ons in ons eie context te mag beteken. Ons plaas ons in u hand, Here, want u weet wat u doen. Sê dit in Jesus' naam. Amen. Vriende, hierdie kleed wat hier hang, noem ons een stola. En in die verhaal van die verlore seun, met die terugkeer van die verlore seun, sal julle onthou dat sy pa dan sê, maar trek vir hom een nieuwe kleed aan. Geef hom nieuwe kleren wat hy kan aantrek. En in die oorspronkelike vertaling is die woord wat daar gebruik word, geef vir hom een stola. Nou, in daai tyd was een stola een van die goed wat die Joodse leiers, die skrifgeleerdes, die rabbies, om hulle nekke gedraaid, wat eintlik 'n status symbool was om te wys, maar hierdie is iemand wat geleerd is, hierdie is iemand van betekenis. En in hierdie verhaal van die verlore seun, simboliseer dit dan dat hierdie pa uiteindelik sy seun se posisie herstel. Hy gee vir hom weer op 'n manier daai waardigheid, wat eintlik syne is. Nou, as ons Stefanus vanochtend as diensleraar bevestig, en ons sit dan die stola om sy nek, dan bevestig ons eintlik die unieke roeping wat die Here vir hom gegee het. Nou, dis nie iets wat beteken dat hy belangriker is as iemand anders nie, maar dis 'n identiteit wat hy dra. En as ons gaan kyk na die tekens wat hier op is, ons sien die koringare, ons sien iets van vuur, ons sien die Bethlehemster, die simbole van roeping, die werk van die Heilige Gees, die woord van God, die koninkryk van God. So in 'n sekere sin ontvang Stefanus vandag ook hierdie bevestiging dat hy 'n unieke roeping van die Here ontvang het en dat hy dit nou dra soos 'n deel van sy karakter, 'n deel van wie hy is. Nou voordat ons met die bevestiging voortgaan, moet ek iets persoonliks deel oor sy lewe en die pad wat ons saam met hom gestap het. So Stefanus is al van 2005 af 'n lidmaat by Bersig gemeente. Nou ek wil weet wie van julle is 2005 of voor dit deel van die gemeente gewees. So ou paar handjies hier so. So julle het vir Stefanus sien groot word, nee? Deel van die familie van Bersig. En Stefanus het daai tyd al passievol oor die jeug, uit belydenisklasse het hy gelei, en hy het onder andere, was hy deel van die groep wat die aandienste begin het. Ek dink eintlik jy het dit begin, Stefanus, die aandienste wat ons die kruisdiens genoem het. En altyd net hierdie honger na, hy wil preek, hy wil die woord verkondig, soveel so dat toe hy gaan studeer het, hy het BREK gaan studeer by Universiteit van Stellenbosch, het hy regtig gevroeg, moet hy teologie gaan swat, moet hy rekeningkunde gaan swat, moet hy BREK gaan swat. En in dit het hy die antwoord by die Here gekry, dat hy in die loopbaan as CA, die Here moet dien en omvolg, maar nog steeds gehoor gee aan die roeping om die woord te verkondig. En dit het toe vir Stefanus op die pad gebring, wat hy
verder wou studeer. En hy het onder andere die South African Theological Seminary het hy geraadpleeg. Hy het die Bybelinstituut van Suid-Afrika 'n paar jaar studeer, hy het by UNISA studeer. Maar omdat hy voltyds werk, het niks van dit realiseer nie. Prakties was dit net onmoontlik. En toe uiteindelik het die synode hierdie baan van diensleraar oopgemaak om vir hom die geleentheid te kan gee om vandag hier te kan wees en te kan staan. En ek wil iets deel van my eerste ontmoeting met hom, wat vir my iets sê van wat sy hart eintlik is. So in 2011 het ons by Bersig aangekom, en op daai stadium met Stefanus in Bermuda gewerk. En ons het toe nog nie ontmoet nie, so die eerste interaksie wat ek met hom gehad het, was 'n e-pos wat ek ontvang het by hom. En in hierdie e-pos het hy 'n etiese vraag aan my gerig, wat nogal 'n moeilike een was, maar wat hy het vir my eintlik dit het daarop neergekom, hy het gesê, hy het toe gepreek by 'n gemeente in Bermuda, Presbyteriaanse kerk, waar hy geleentheid gekry het. En hy sê toe, daar's 'n situasie in die gemeente van 'n paartjie, 'n pa en 'n ma, wat nie getroud is nie, maar wat graag hulle baba wil laat doop. En Stefanus sê toe, maar aan die een kant voel hy, jy weet, 'n veilige fondasie van 'n huwelik is nou 'n goeie plek om 'n kind groot te maak. Maar aan die ander kant voel hy, kan 'n mens 'n baba hierdie teken van genade ontneem? En vir Stefanus was die kwessie dat genade deurslaggewend is. En hy het van vroeg af met hierdie tipe vrae gewroeg. En vir hom, vir my is dit ongelooflik betekenisvol om te dink dat hy nou hierdie doop, die teken van die doop, ook kan bedien as hy bevestig word as diensleraar. Nou ek wil vir Stefanus en Ella en Anja vorentoe nooi en ek wil hê soos wat julle vorentoe kom dat julle as 'n herinnering van daardie moment in julle lewe wat die Here gesê het hy sluit 'n verbond met julle, net julle hande in die doopvont sal sit en onthou wat God ook vir julle gedoen het in julle doop en Ella was sommer nou die dag gewees, nee. So julle kan vorentoe kom en julle kan hierso hier langs my kom staan. Julle kan gerus hierso kom staan, hoor. Julle almal lyk so mooi vandag. Stefanus, die Here roep mense tot sy diens en hy roep elkeen van ons om met ons gawes te dien. Sommiges gee op 'n spesifieke manier as 'n gawe aan 'n gemeente en ons lees in Efesiërs 4 vers 11 en 12, dit is die gawes wat hy gegee het, apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. Jy het deur die opleiding wat jy ondergaan het en die karakter wat jy in Berse gemeente getoon het, jouself waardig bewys vir die amp van diensleraar. En dit is 'n besonderse taak en 'n besonderse roeping wat jy ook ontvang. Nou soos ons gesê het, 'n diensleraar is iemand wat opgelei word met 'n spesifieke opdrag en 'n spesifieke fokus. En jou amp as diensleraar bevat dan en omskryf dan die volgende. Eerstens die verkondiging van die woord van God in Berse gemeente, sowel as die ring van George en Naisna en gemeentes reg oor Suid-Afrika, soos wat jy die geleentheid kry. Jy het dus die taak en die roeping om leraars in gemeentes by te staan. En jy sal sien in die skrywe wat ek gerig het, dat vir Stefanus is dit sy hart. Hy wil dominees in gemeentes, wat miskien alleen in die gemeente is, of as dominees verlof of wat, hy wil uithelp, hy wil ondersteun. Jy word dan ook geroep vir die bediening van die sakramente, en ons sien uit volgende week, gaan Stefanus dan ook die geleentheid hê om die nagmaal te bedien in die gemeente. En dan natuurlik die uitoefening van leierskap en rentmeesterskap in die gemeente, as voorsitter van die kerkraad en voorsitter van die finanskommissie. Maar Stefanus, dis meer as net 'n taak, daar's ook persoonlike eise wat gestel word aan jou as gelowige. Jy word geroep om in 'n egte geloofsverhouding met God te leef. Jy moet onder die heerskappy van die Heilige Gees staan, sodat jy daagliks vernuwe word tot getroue, nederige diens. Daar moet in jou eie lewe geen plek vir eie eer of selfsug wees nie. Jy moet jou gesin met liefde versorg en dien. En ook die gemeente moet deur jou geloofsgroei geïnspireer word, soos wat ons vandag geïnspireer is deur jou eie roepingsverhaal.
in die besef van die verantwoordelikheid wat jy aanvaar, moet jy asseblief op die volgende vraag antwoord. Ek gaan vir jou al die vrae rig en dan kan jy in die einde net ja antwoord. Is jy oortuig dat God jouself tot hierdie diens roep? Aanvaar jy die ou en nuwe testament as die enigste onfeilbare woord van God en die volkome leer van verlossing en verwerp jy alle leringe wat hiermee in stryd is? Beloof jy om jou ampt volgens hierdie leer getrou en met die nodige vertroulikheid te beoefen? Beloof jy om jou te onderwerp aan die kerklike opsig en tug? Wat is jou antwoord hierop? Nou, ek wil al die leraars wat vanoggend hier is, as ook emeritus leraars, vorentoe nooi, dat ons vir hulle as gesin saam die hande kan oplê. So julle is welkom om asseblief vorentoe te kom. En dan die wat hier so is, dat ons saam sal kom en net die hande op hulle sal lê. Hemelse Vader, getroue God, U is die God wat 'n pad met ons stap. En soos ons vanoggend herinner word aan die doop, word ons ook herinner aan U pad met elkeen van ons. En in hierdie besondere opsig met Stefanus is dit 'n lang pad. Ons hoor in die getuienis van Stefanus se reis tot hier, hoe U tree vir tree saam met hom beweeg het. En U het hom voorgegaan deur die Gees. En daarom spreek ons vandag ook die vertroue uit, U gaan die pad end uit met hom stap. Met hom, met Anja en met Ella. En as hy eendag vir hom Dominee Papa noem, of wat ook al sy aanleer, dan weet ons, Here, dit is U manier om hulle aan mekaar te gee, maar op 'n ook 'n lekker manier vir ons as Bergse gemeente, hoe U vir hulle as gesin en vir hom in die besonder aan ons as gemeente gee as 'n geskenk. Ons seën hom in die naam van Jesus, in die besonder vir sy woordverkondiging en sy diens in die gemeente, om rentmeesterskap toe te pas hier. Maar ook as lidmaat en broer, en vir Anja en Ella as susters in ons gemeente. Ons seën hulle in die naam van Jesus. Amen. Liewe Stefanus, is voorreg om sommer 'n gelukwensing aan jou te rig van ons as span en dit is gebruik ook om dat die leraars ook 'n skrifgedeelte vir so 'n nuut bevestigde leraar gee. In die amper profeties dat dit rigtinggewend vir sy of haar bediening sal wees. En die wat ek vanoggend graag vir jou wil sê is ons waardeer jou liefde en jou respek vir die Here se woord, ons sien dit by jou. En ons waardeer jou ernstige omgang, ook met eksegese. Ek geniet dit om saam met jou te praat en in verwondering te wees oor die verskillende moontlike interpretasies van die skrif. En dis wonderlik om daai ernstige eksegese by jou te beleef. Mag jy in jou bediening van die woord uiting gee aan wat Jesus gesê het, hoe 'n ware skrifgeleerde behoort te lyk. Daar was goeie skrifgeleerdes en slegte skrifgeleerdes. En Jesus het baie koppe gestamp met slegte skrifgeleerdes. Maar die goeie skrifgeleerdes, Jesus het gesê in Matteus 13 vers 52, so is elke skrifgeleerde wat 'n leerling word in die koninkryk van die hemel, soos 'n huiseienaar wat uit sy voorraad nuwe en ou dinge tevoorskyn bring. En mag die woord jou altyd help om nuwe en ou skatte na vore te bring vir 'n gemeente om te bemoedig en om te onderskraag en om te versterk. Dit is ons wens vir jou.